Goeienaand. Ja, dis weer ek, né? Dis weer Charles. Of Boeta Charles of Oom Charles, soos julle my sê, right? Vanaand gaan ek julle baie storie, ek gaan julle 'n storie vertel, so 'n Boesman storietjie gaan ek julle vertel. Nou kyk, die Boesmans was mos nou gewees, die eerste stel nie die Boesmans nie. Hulle is ook maar agterna gaan Boesman. Hulle is eintlik die soos sê die Hottentot te staan op. Hulle was mos eerste mense wat Jan van Riebeeck moes gekry het, maar right, dit is nie waar ek nog gaan gesels. Jong, julle kan almal lees uit of jy nou wit is en of jy swart is en of jy pink is en of jy pers of bruin is. Die storie geld vir almal. OK, nou die storie se naam is die Boesman meisie. Die Boesmantjie, die Boesman meisie. Die Boesman meisie raak verlief. Jong, dit kom en so dat die Boesmans bly mos nou saam in 'n as wat hy, jy kry mos een groep wat mos getrek het en die ander groep wat mos gebly het. En die een groep wat getrek het, hulle het vee gehad, hulle het gesien, hy nomadiese wat so getrek van plek tot plek. En toe kom het so dat hulle mos nou besluit, hulle gaan nou, daar kom 'n ander groepie van die, hulle het nou al gebly met die beeste, die skape, en dan gaan hulle nou trek na die volgende plek toe. Maar op pad toe hulle nou trek, sien die boesmantjie, die meisie, sien toe die boesman ook met die lekker knop skaalsteertjies, hy het 'n velletjie vooraan, wat nou sy, wat noem het die, sy gentile, die sy skaamdele toemaak, en dan die, sy geslagsorgaan toemaak, en die meisies het met so enetjie wat ook maar so is, en dat hulle moet nou die borstukkie, maar die borsies toemaak. Maar party is sy borsies is oop, is mooi lekker en dat ek kyk lekker staan so uitsien, so lekker soos twee lekker eifietjies staan en so uitsien, peertjies, so hulle noem. En so is die meisie mos nou voor hulle sal vertrek, verstaan, na die volgende weiding toe. Sien sy die ouetjie, die jong mannetjie, en sy, hoe sy voel so lekker, so, sy kry so 'n warm gevoel, toe sy nou vir hom sien. En hy kyk aan en hy gee so 'n smile, verstaan, en hy het daar iets het toe, iets, hulle bied, en sy is in haar hartjie klop so vinnig sien, toef, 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 klop haar hartjie sommer so. En maar sy is nog jong, sy is so hier by 15, 16 jaar. Ja, sy is by 15, 16 jaar. En hy is ook nie ver daar vanaf nie, maar hy het, ek dink, 'n jaar of so ouer as hy. En daar as hulle twee nou. En hulle twee is daar by hulle pa se weiding, verstaan, die weiding, die bokkies wei daar en die beeste, want hy het wei daar en hulle sit toe daar, hulle staan toe. En sy het sulke mooi kralletjies om my arms, wat jou arm, sulke mooi kralletjies, en nie koppies, so kopstukkietjie ding nie, nie kopstukkies, net sulke kralletjies iets so om vasgemaak, en hy is ook lekker uit, verstaan, en hy daar. En vir Europa maar vir haar toe daar so, op 'n kooi naam, ek het nog nie die naam nou nie, ek sal die naam nog vir julle moet kry, en die maar op toe vaar, en die maar sê, jy moet nie so met enige een gesels nie, jy weet jou pa hou nie daarvan nie. En sy sê, nee mami, maar sy gee so 'n smile, saan. En sy ma sê, nee, nee, ek kan sien, ek kan, ek, ons is nie dom nie, ons hou vir julle fyn dop. En sy sê, gaan maar, moenie nie te close met hom raak nie, want kan dinge gebeur, jy is nog jong, jy kan nie so, jy nou al verloor nie, verstaan, dat jy nou al in hy familie, ek weet daar, ek het aan 'n maat gevra, weet die meisie wat so saam en so gesels, seker myne. Ok, en toe gaan sy daar uit en toe, en met die tyd het haar pa toe gegaan, en hulle toe nog nie gegaan nie, hulle toe gaan eie volstryd uithaal. Hulle toe volstryd uitgehaal, en met die hulle volstryd uitgehaal het, het hulle die eiers toegemaak, in die grond gegrawe, en hulle gaan die volgende dag gaan hulle die eiers nou oopmaak, en die sand is warm, is droog, en sy het door die sand die eiertjies gevat, en in die grond gesit, en daar het sy, en toe het sy toe die eiers in die grond gesit, en die volgende dag, toe maak hulle eiers toe 'n gaatjie in die een kant, en hulle sit hulle aan die ander kant, dit is nou Tiana, dat is nou my prinses. En toe het sy toe die eiertjies gevat, en die eiers, wag eers, wag. Ja, ons gaan later praat, want ons gaan sê, ek gesels om die mense hier so. En toe het sy toe eiers gevat, en ai, tog man. En toe het sy die volgende dag het hulle die eiers toe gevat, en die eiers gaar gemaak, op die warme sand, En hulle het die eiers geëet en almal was toe vol. Maar ek sal vir julle maar nou volgende keer vertel wat verder gebeur het, maar julle sien maar nou self, ek het nou 'n ander geselskapie bygekry en sy wil ook nou deel uitmaak van ons gesprek van die Boesman meisie wat 'n ouetjie ontmoet het. Ek sal julle later vertel wat verder gebeur het nie. Lekker aand vir julle verder.